Beleef optimaal die seën van die Here in jou leven, is waarna ons kyk in ons oggend. Dense vir jou wat nog by die huis is, is dit ook vir my voorreg om jou deel van hierdie reeks te maak en met jou te deel wat ons vanoggend na gekyk het in ons erediens. God seën dankbaarheid. Die beginsel van dankbaarheid in ons leven het Vader geweldig baie waarde op. Hy heg baie waarde op dankbaarheid en hy seën dankbaarheid. En ek deel graag dit met jou in 1 Korintiërs 10 vers 30 met betrekking tot die offertafel wat Paulus van praat waar daar vleis vir hom neergesit word, hoe hanteer hy dit, maak hy een beginsel, en ek glo is een geestelike beginsel, wat nie net vir die offervleis geld neem, maar vir elke area in ons leven. Hy sê, if I eat what is served to me, grateful to God for what is on the table, how can I worry about what someone will say? En maak hy hierdie stelling, wat ek glo elke area, elke facet in ons leven ook raak, as het kom by dankbaarheid. Hy sê, I thank God for it, and he blessed it. I thank God for it, and he blessed it. God seën dankbaarheid. God seën 'n dankbare hart. Want ons as mense is geneig om baie maklik ondankbaar te wees, en nie altyd te sien al die goeie in ons leven wat hy vir ons gee nie. Jy moet onthou elke volmaakte gawe daal van bo af neer uit die teenwoordigheid van Vader, want hy self is 'n dankbare God. Dis 'n baie interessante stelling wat ek maak. Kan ek dit doen? Ek kan dit doen, ek glo en ek gaan vir jou wys. Die woord sê vir ons in Efesiërs 5 vers 1, omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Jy is met eens met my dat ons moet God se voorbeeld volg. Maar is God 'n dankbare God of toon hy dankbaarheid? Maar kom ons kyk, Jesus het ons dit geleer. Indirek het Jesus vir ons baie duidelik gewys dat Vader toon ook dankbaarheid. Hoeso, ek lees vir jou, Johannes 5 vers 19, Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, voorwaar, met ander woorde, ek en jy kan dit vat as die waarheid. Hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, die seun van die mens kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Hy sê, alles wat ek doen, doen ek, want ek het die Vader gesien dit doen. En dan sê die volgende, as hy die Vader dit sien doen, want alles wat hy doen, die Vader, dit doen die Seun ook net so. En wat was Jesus se gewoonte gewees? Ek wys vir jou, en Jesus het die brode geneem, en nadat hy gedank het, dit was deel van sy gewoonte gewees, om dankbaarheid te toon, ten opsigte van sy Vader. En omdat hy het gesê, hy doen niks uit homself nie, tensy hy die Vader dit sien doen nie. So hy moes ook in sy Vader dankbaarheid gesien het. Dankbaarheid is vir God 'n belangrike beginsel. So het hy ook by die nagmaaltafel. En die woord sê, terwyl hulle eet, neem Jesus brood, en nadat hy gedank het, weer toon hy dankbaarheid. Hierdie is nie voor die maaltijd, hierdie is gedurende in die maaltijd. Want hierdie dankbaarheid wat hy natuurlijk hier toon, verwysend na hierdie brood, is verwysend na sy lichaam. Hy het selfs dankbaarheid, Jesus het selfs dankbaarheid getoon, vir die feit dat hy sou sterf vir ons sondes, vir die feit dat sy lichaam gebreek sou word vir ons, het hy dankbaarheid getoon, so hy het selfs dankbaarheid getoon vir die uitdaging wat hy in die gesig staar, om verlossing vir jou en my te bring. Een karaktereigenskap van Jesus was dit gewees, hy was dankbaar in alle omstandighede. Hoekom was Jesus so dankbaar gewees? Hoekom kon hy dankbaarheid nastreef? Want hy was nederig gewees. Die woord sê, hy is 'n nederige mens gewees. Hy het gekom om te dien. 'N hoogmoedige mens sukkel om dankbaarheid te toon. En daarom wil ek baie pertinent dit duidelik stel, dat ek en jy moet toch versigtig wees, dat ons nie so ondankbaar word, dat hoogmoed oorneem in ons leven nie. 'N hoogmoedige mens is selde dankbaar, want hy dink altyd dat hy minder kry as wat hy verdien. Hoor wee, 'n hoogmoedige mens is selde dankbaar, want hy dink altyd dat hy minder kry as wat hy verdien. Maar 'n nederige mens is dankbaar, en hy toon dankbaarheid. En baie keer is ons so geneig om te kla oor die dinge wat ons nie het nie, dat ons sien nie die seëninge raak nie. En Prediker 6:9 sê, it is better to enjoy what we have than to always want something else. Because that makes no more sense than
chasing the wind. Ons is dikwijls ondankbaar voor dit wat ons het en begeer dinge wat ons nog niet het nie. En volgens die woord is dit om soos die wind na te jaag. Wees dankbaar voor wat jy het. In nederigheid wees dankbaar voor die seëninge wat jy reeds in jou leven beleef. Hulle wat vir min dankbaar is, sal ook vir baie dankbaar wees. Maar hulle wat nie vir min dankbaar is nie, sal ook nie vir baie dankbaar wees nie, is een gesegde wat ek en jy gerus mooi na kan luister. Om dankbaar te wees vir die min wat jy het, is beter as om te begeer en te kla oor dit wat jy nie het nie. Dit is om die wind na te jaag. God seën dankbaarheid. I thank God for it and he blessed it. Ek dink dis 'n beginsel wat reg deur ons lewe is. Ja, Jesus was dankbaar gewees, hy het dankbaarheid getoon. Ja, soos gesê, selfs vir die uitdagings het ons dankbaarheid by hom gesien. 1 Tessalonisense 5:18 sê duidelik, wees in alles dankbaar. Ek lees weer, 1 Tessalonisense 5:18, wees in alles dankbaar. Alles is alles. En die goeie tye wat jy het, wees dankbaar. En die goeie ervaringen wat jy beleef, wees dankbaar. En die seëninge wat jy ervaar, wees dankbaar. Maar weet jy wat, ek en jy kan ook dankbaarheid toon in die uitdaging, soos wat Jesus die brood gevat het en gedank het, en ag neem dat dit sy lichaam is wat gebreek gaan word, dat hy ook in daar die uitdaging dankbaarheid getoon het, kan ek en jy ook dankbaarheid toon, selfs in die uitdagings, die challenges in ons leven, dit wat nie so makkelijk is nie, kan ons ook dankbaarheid toon, want daardoor groei ons, word ons geloof gelouter, en daardoor groei ons. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Want dis die wil van God. Hoekom is dankbaarheid belangrijk? Want dis sy wil. Hy wil sien dat ons dankbaar is. En wanneer hy sien dat ons dankbaar is, dan wil hy seën. Hy seën 'n dankbare hart. Dis nie vir my toeval dat die volgende vers half chronologies volg op hierdie een. Vers 19, blus die gees nie uit nie. Kom ons lees die twee weer saam. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus oor julle. Blus die gees nie uit nie. Blus die gees nie uit nie. Wil dit dan wees dat die Heilige Gees, die vuur van die gees in my lewe, sal brand bly as ek dankbaarheid toon in alles? Wil dit dus wees dat as ek klaar, constant klaar en ondankbaar is, dat dit moontlik kan wees dat ek die vuur van die gees blus in my lewe? Ek wil so glo. Want die Heilige Gees wil ook dankbaarheid in ons lewe sien. Kom ek wys vir jou. Filippense 4 vers 6 sê, wees oor niks besorgd nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by die Vader. En as die danksegging daar is, en die Gees beleef die danksegging wat gebeur, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, nie een mensgemaakte vrede nie, nie een vrede wat ek het uit my eie gedagtes uit kan genereer nie, maar een vrede wat opgewek word in die bonatuurlijke gees, een Heilige Gees vrede, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus, want jy sal onthou Galasiërs 5:22, wat is die vrug van die gees, wat is die teken van die teenwoordigheid van die gees ook in my lewe, maar die vrug van die gees is onder andere wat? Vrede. So as ons met danksegging elke uitdaging na die Here toe bring, elke begeerte na die Here toe bring, elke smeking na die Here toe bring, en die Heilige Gees sien hier die vrede, of hier die dankbaarheid, dan sien hy my met vrede, wat my verstand te bowe gaan, en my hart en my sinne bewaar, my gedagtes ook bewaar. Ons kla so makkelijk en so vinnig. En ek wil jou uitdaag om in alle omstandighede wat jy nou beleef. Ek weet nie waardeur jy nou gaan nie. Ek ken nie jou omstandighede nie. Ek weet nie wat jy nou beleef in jou leven nie. Maar ek wil jou wel uitdaag om in daar die omstandigheid nog steeds dankbaarheid te toon. Sodat hierdie vrede van die Heilige Gees, wat jou verstand te bowe gaan, jou hart kan bewaar. Wat baie belangrik is, want die woord sê bewaar die hart bo alle dinge, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Dat die Heilige Gees se vrede jou hart bewaar, hoekom? Want jy is dankbaar
in alle omstandighede, en jy bring jou gebede met danksegging naar die Vader toe, selfs jou uitdagings. Ek daag jou uit, toon dankbaarheid in alle omstandighede, en beleef hoe God jou seën. I've thanked God for it, and He blessed it. Geloof is een geestelike beginsel vir elke area in ons leven. Nou ja, kom ons sê vir die Here dankie vir dit wat Hy vir ons doen en sy goedheid. Vader, ons kom na u in die wonderlike naam van Jesus Christus, wie ons so prachtig geleer het om dankbaar te wees, want Hy het by u ook gesien, geloof ek met my hele hart. En as u dankbaarheid in ons leven raak sien en u sien ons harte is gevul met dankbaarheid, dan wil u seën en voorsien. Heer, as ons werkelijk boeke vat, ernstig sit en stil word, en ons seëninge tel, bewus word van al die goeie dinge wat in ons leven doen, dan sal ons ongetwijfeld kan besef hoe geseën is ons. En as ons in elke een van daardie seëninge dankbaarheid toon, Here, kan ek net glo en vertrou dat u seën ryklik en meer in oorgawe in ons lewe sal uitstort en oor ons sal uitgiet. Want elke goeie en volmaakte gawe daal van u teenwoordigheid af neer in ons lewe. So dikwels kla ons oor onbenullighede. So dikwels kla ons oor dit wat ons nog nie het nie. Here, dat ons nie so achter niks aan hardloop nie, maar dat ons dankbaar is vir dit wat ons het. Maar U is 'n goeie God en ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Dankie vir U goedheid, dankie vir U liefde, dankie vir U genade, dankie vir U heiligheid, dankie vir U regverdigheid. Dankie Here dat U is 'n regverdige God. Elke dag ervaar ons hoe u hand ons omstandighede aanraak. En ons kan u net daarvoor eer en dank, loof en prijs in Jesus wonderlike naam. Amen. Ek sê baie dankie vir elkeen wat die tyd uitgekoop het om na hierdie kort boodskap te luister en deel te wees van hierdie reeks oor die seën van die Here in jou lewe en beginsels wat ek en jy moet nastreef om optimaal sy seën te beleef. Mag hierdie 'n geseënde week vir jou wees. Mag Vader se goedheid, sy guns, sy liefde, sy genade met jou wees. En sy vrede deur die Heilige Gees met jou wees, omdat dankbaarheid in jou hart is. En mag jy ervaar dat hierdie 'n deurbraak week vir jou gaan wees as die Here jou spaar. Dat jy elke dag sy goedheid sal beleef. Mag jy 'n wonderlike Sondag verder hê. Ek groet jou in Jesus wonderlike naam. Totsiens.